Harry's Curry, Big T, Keyhole en Pulse 2. Vier toekennings op een slag. Amorey, waar skryf jy dit toe? Soos hoe bedoel oom? Hoe kry jy dit reg? Ja, toe ek het maar by die huis kwai geoefen. Die Pulse 2 het ek gekry met my, ek het die perd het ek self geleer hom. Ek het gekom nationals toe, toe ek level 1 met haar. Ek is nou klaar met hierdie jaar se nationals en ek los by level 3, maar ek het nou net Pulse 2 vir haar gekry. Soring vir haar gekry hom. Okay, jy het vier toekennings gekry. Dis 'n groot prestasie. Ja, dit is het. Vir hierdie spesifieke geleentheid is dit 'n groot prestasie. Nou kom jy sommer baie nederig, nee, ek het geoefen daarvoor. Ja, toe, ja. Maar ek het hard Het jy geoefen hard by die huis. gewerk? Ek het hard geoefen, oom. Dis nou daarso op Louis se plaas in die Yes, oom. Oos-Kaap. Ja, oom, in die Dis waar Oos-Kaap. jy oefen. Is dit wat jy die hele dag doen? Nee, oom. Nee, nie die hele dag nie. Ja, nee, dit is maar soos wat ons met die plaaswerk doen, die beeste. So want ja, ek het nie net letterlik op die baan gegaan en die dag oefen nie. Dis maar net baie tyd met die op die perd doen. Maar jy spandeer in elk geval baie tyd op die perd. Yes, oom. Werk jy op die plaas? Ja, oom. Is jy 'n slaaf van jou pa? Nee, ek sal Nie nie so regtig sê nie. nie, oom. Nee, ek sal nie Maar so jy sê. werk. Maar ja, oom. Jy vat die perde, jy gaan uit, jy werk met beeste, waarmee werk jy? Beeste, skape, bokke, whatever, oom. Dis jou daaglikse roetine. Yes, oom. Jy's 'n plaaswerker. Ja, oom. Oeps, en daar verloor ons jou vir 'n oomblik, maar jy is Sorry, oom. terug. Oh, ja, dit tog los maar. Okay, Amorey, ek is geïnteresseerd in dit. Nou daai elke dag se perde werk en dit alles, dit maak jou bevoeg, dit bekwaam jou. Dit gee vir jou die vermoë. Yes, oom. En dit was vir jou 'n groot prestasie. Dit was, ja. Nou wil ek graag weet, waarvoor mik jy volgende jaar? Ja, toe oom. Nee, ek mik maar om nog steeds level 3 te ry. Ja, ek level 4 sal nou lekker wees, maar as ek nie het, is dit ook oké, oom. Maar ek sal mik vir level 4, oom. Laat ek nou maar kan deurdruk. Dat jy kan deurdruk. Laat ek kan deurdruk, ja. Maar ek is mos nou hier so, ek maar stoot vir die hoogste, oom. Ja, en Amorey, dink jy jy gaan 'n lang tyd, is dit 'n groot storie vir jou dat jy oor 'n lang periode gaan deelneem en betrokke wees by perde? Ek dink so, oom. Ek hoop so. Ek hoop vir dit, oom. Ja, dis iets wat in die toekoms gaan in Yes, oom. vir jou invat. Ja, oom. Nou ja, baie geluk. Ek gaan nie weer daai vier toekennings wys nie, ons het daarna gekyk, maar baie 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 geluk. Dit is 'n dankie, oom. vreeslike groot Dankie, prestasie. oom. En ek dink dit reflekteer jou en jou familie, die Ja, oom. Hartens Dit doen van ja, oom. Tarkastad Yes. se passie vir perde. Dankie, oom.